Die 13-jarige Isak Lawan en die 4-jarige Amorei Olivier is twee pasiëntjies wat hierdie week gaan baat vind by die Small Week. Klein Amorei is gebore met 'n dubbele haaslippie en 'n gesplete verhemelte. Isak is gebore met 'n abnormale koneksie tussen die bloedvate in sy oor. Die verhoogde bloedtoevloei het daartoe gelei dat sy oor abnormaal ontwikkel het. Hoe oud was sy hierso? Hier was sy 6 maande oud gewees, net daarna het sy eerste operasie gekry. En dan hierso was hy nou 3 jaar oud gewees. Wie sê, wat was dit jy daai? Is dit jy? Wat is haar naam? Amorei. Hoeveel operasies het sy al gehad? Tussen 8 en 10. En is sy braaf? Ek dink hierdie keer gaan baie beter gaan as laas, toe sy kleiner was. Ja, ek het al goed voorberei vir die hele storie. Solank Marie hand vashou, is sy tevrede. Wat weet jy wat sy operasie hulle vir jou gaan doen? Wys vir tannie waar gaan hulle jou regmaak. Wys vir met jou hand. Wys vir my met jou handjie. Isak, nou wat se operasie kry jy? Weet jy nie wat gaan hulle regmaak? Kom, wat is fout met jou oor? Van waar af kom jy? Van Rosebank. Vir Lucky in Bloemfontein. Wanneer is die operasie? Môre. Môre, as jy op jou siene wees. Wat sê jy vir die kinders as hulle jou spot? Ek sê, julle kinders moet ek smoot.